Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 58 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, which is Die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Ameen. Please get your copies of the Quran from the IDM 031304 304 6883, IPCI 031 306 002607, MJC 021 6844 606, or from Muhammad's Hardware 012 374 6102. And this copy I obtained it from Jones Yunus Musadada, who obtained it from Muhammad's Hardware. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. Ameen. So we are busy with chapter number 3, Surah Al-Imran. Family of Imran, die familie van Imran, 200 verse. Excuse me, astaghfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Right. Hoofstuk 3, die familie van Imran, Surah 3, Ali Imran. Episode number 58, afdeling 3, die koninkryk is aan 'n ander volk toegeken. Hulle wat die tekens van Allah verwerp en die profete ten onregte ombring, en diegene vermoor wat tot regverdigheid maan, kondig vir hulle 'n smartlike straf aan. Want dit is hulle wie se dade in hierdie lewe en in die hiernamaals te veergeef sal wees, en hulle sal geen hulp ontvang nie. Het u nie diegene gesien aan wie 'n gedeelte van die boek gegee is nie? Hulle word na die boek van Allah uitgenooi, sodat daar reg tussen hulle kan geskied. Maar 'n deel van hulle het die rug daarop gekeer en afgeruk geword. Dit is omdat hulle sê, en hulle is verkeerd daarna, reg? Die vuur sal ons nie aantas nie, behalwe vir 'n kort tydjie. En dit wat hulle versin, stel hulle in hul godsdienst teleur. Hoe sal dit dan wees wanneer ons hulle versamel op die dag waaroor daar geen twyfel is nie, en elke siel sal ooreenkomstig sy verdienste ten volle uitbetaal word, en geen onreg sal hulle aangedoen word nie. Sê, O Allah, eienaar van die koninkryk, U gee die koninkryk aan wie U wil, en verwyder dit van wie U wil. Ook verhef U wie U wil, en U verneder wie U wil. In U hand is die goeie. Voorwaar, U het mag oor alles. Alhamdulillah. U laat die nag oorgaan in die dag, en die dag in die nag. U bring die lewende voort uit die dode, en die dode uit die lewende, en U gee sonder maat aan wie U wil. Alhamdulillah. Laat die gelowiges nie die ongelowiges as vriende verkies nie. En wie dit doen, het geen aandeel by Allah nie, tensy julle julself teen hulle bewaak en goed bewaak. En Allah waarsku julle teen sy vergelding, en na Allah is die uiteindelike terugkeer. Sê, o Muhammad, dit maak nie saak of julle verberg of openbaar maak dit wat in julle harte is nie. Allah weet dit, en hy weet wat in die hemele en op die aarde is, en Allah het mag oor alles. Dink aan die dag waarop elke siel sal staan teenoor die goed en die kwaad wat hy verrig het. Wanneer hy sal wens dat hy vet verwyder is, dat hy ver verwyder is van sy kwaad, en Allah waarsku julle teen sy vergelding. Dit is 58, 59. Join me in the next episode, which is episode number 59 of Surah Al-Imran. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.